Waar was God? Julle weet, mense is soms so lief om sinies, skepties en selfs half uitdagend hierdie vraag te vra. Kyk die gruwels van Auschwitz. Kyk oral in die wêreld. Die onreg en die swaar kry. Ja, kyk my eie probleme en smarte. Waar was God? Kyk die sonde en die verlorenheid van die wêreld, die stikkende huwelike, die gebroke huise, die verwaarloosde en mishandelde kinders wat so moet ly. Waar is God? Is God miskien ver? Is hy onbetrokke? Gee hy hoegenaamd om wat met sy skepping gebeur? Gee om vir mense? Ja, dalk baie persoonlik, waar was hy toe ek in die grootste krisis van my lewe was? Dink hy aan ons? Sien hy ons raak? Geliefde, een van die duidelike temas in die Lukas evangelie is dat God nie ver is nie, maar inderdaad sy mense besoek het. So kom ons kyk bietjie wat leer Lukas oor God se besoek. Ons gaan na 3 skrifgedeeltes kyk en in al 3 kry ons 'n vorm van die basiese Griekse woord episkeptomai wat vertaal word as besoek. Sommige vertalings vertaal dit ook as opsoek of omsien na. Die eerste gedeelte is die lofsang van Sagaria. Nou Sagaria was die pa van Johannes die Doper en hy het hierdie lofsang geuiter na die geboorte van Johannes die Doper. En Sagaria het gesê, lofwaardig is die Here, die God van Israel, want hy het omgesien na sy volk of hy het sy volk besoek en hulle bevryding bewerkstellig. 'n kragtige verlossing het hy vir ons bewerk uit die nageslag van Dawid, sy dienskneg. God het sy volk besoek deur Jesus Christus, wat vir ons die verlossing gebring het. Ek lees dit net weer in die ou vertaling. Geloof sy die Here, die God van Israel, omdat hy sy volk besoek het en vir hulle verlossing teweeg gebring het. Ja, God self besoek sy volk deur 'n sterk, magtige verlosser te stuur. Jy kan die lofsang verder ook gaan lees. Baie belangrik, God stuur nie net 'n afgevaardigde of 'n verteenwoordiger nie. God besoek onsself, want in Jesus het God self mens geword. Baie belangrik in hierdie gedeelte, hierdie besoek van God deur ons Here Jesus is 'n genade besoek. 'n Besoek wat daarop gerig was om verlossing te skenk en vergifnis te bewerk. Trouwens, dit behels 'n hele nuwe begin in die lewens van my en jou wat waarlik aan Jesus glo. Dit is baie duidelik as ons luister na Jesus se prediking daar in die sinagoge van Nasaret, toe hy uit die boekrol van die profeet Jesaja gelees het, en ek verwys net daarna vers 18 en 19 waar Jesus lees, die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die goeie boodskap, dis die evangelie, aan arme mense te verkondig. Hy het my gestuur om vir gevangenes
aan te kondig dat hulle vrygelaat sal word en vir blindes dat hulle weer sal sien, om onderdruktes te bevry en om die genadejaar van die Here aan te kondig. Die genadejaar wys op die nuwe begin in Jesus wat nou aangebreek het. Dis 'n tydperk van heerlike herstel en vernuwing, soos wat die Ou Testamentiese jubeljaar destyds ten doel gehad het. En dis presies wat gebeur. 'n nuwe begin, 'n geestelike herstel. Dis wat Jesus doen vir elkeen wat tot bekering gekom het en waarlik in hom glo. Dan die tweede gedeelte is die opwekking van die seun van die weduwee van Nain. Ons kry dit daar in Lukas 7 vers 11 tot 17 en ek gaan nie die hele gedeelte lees nie. Julle weet Jesus het daar naby die poort van die dorpie Nain gekom en juist toe word daar 'n dooie uitgedra, die enigste seun van sy moeder. Sy was 'n weduwee. Daar was baie mense bymekaar en toe die Here haar sien, het hy haar innig jammer gekry en vir haar gesê, moenie huil nie. En Jesus het nader gegaan en aan die draagbaar geraak en die draers het gaan staan. En toe sê hy, jong man, ek sê vir jou, staan op. En dan gebeur die merkwaardige, die onbegryplike. Die dooie het regop gesit en begin praat. En Jesus het hom aan sy moeder teruggegee. Vrees het almal beetgepak. En hulle het God geloof met die woorde, 'n groot profeet het onder ons opgestaan en God het omgesien na sy volk. Julle weet, hierdie besoek van God behels die oorwinning oor die grootste vyand van die mens, die dood. Die dood, weet ons, is die groot verskrikking, die finale vyand. Vir alle vyande en probleme het die mens mos nou maar iewers 'n plan. Ja, ons het mos nou maar baie planne. Maar as dit by die dood kom, dan staan ons almal magteloos. En hier in Lukas 7 gebeur 'n dramatiese ding. As jy net mooi daaraan dink, ja, wat gebeur hier? Jesus bring 'n begrafnisstoet tot stilstand. Hy sê daardeur, stop, moenie hierdie man gaan begrawe nie. Dis nie die einde nie. Ek gaan 'n verskil maak. Ek gaan lewe bring. Ek stuit nie vir die dood nie. Net Jesus kan dit doen. Ja, jy sal weet, 'n mens, hoe ongevoelig ook al of sonder respek, meng nie sommer in met 'n begrafnis nie. Mense het respek vir 'n begrafnis, juis omdat ons so magteloos staan teenoor die dood. Ja, alle mense, magteloos. Selfs geen Boeddha, Mohammed of toordokter kan die dood aanvat nie. Maar weet jy, Jesus kan. Hy bevry 'n jong man uit die kloue van die dood. Met goddelike gesag gee hy 'n opdrag aan 'n lijk en die lijk reageer. Dit was 'n bonatuurlike, goddelike daad. En daarom besef die mense, hier's iets buitengewoons. Nou het ons nie met net 'n gewone mens te doen nie. Nou het ons met God te doen. En ek lees vir ons weer vers 16 in die ou vertaling. En vrees het almal aangegryp, terwyl hulle God verheerlik en sê, 'n groot profeet het onder ons opgestaan en God het sy volk
besoek. Nou, het Jesus alle dooies destyds in Palestina opgewek? Nee, natuurlik nie. Die volëinding het nog nie aangebreek nie. Ons is nog nie in die nuwe hemel en die nuwe aarde nie. Nee, maar wat Jesus hier gedoen het, hy demonstreer sy almag, ook sy mag oor die dood. En natuurlik sou hy dit later doen, finaal, deur sy eie opstanding uit die dood. En daarom kan almal van ons, ook binne in hierdie stikkende wêreld, almal, ook jy wat waarlik aan Jesus behoort, weet, jy sal ook opstaan, fisies, liggaamlik, tot die ewige lewe vir altyd saam met hom. Dan die derde voorbeeld van God se besoeking. En dit kry ons daar toe Jesus oor Jerusalem gehuil het tydens sy intog in die stad in Lukas 19. Toe Jesus naby kom en die stad sien, het hy oor haar gehuil en gesê: as jy maar op hierdie dag die dinge besef het wat vir jou vrede kan bring, maar nou is dit vir jou oë verberg, dis weggesteek. Want daar sal dae vir jou aanbreek, wanneer jou vyande skanse teen jou sal oprig, jou sal omsingel en jou van alle kante af sal beleer. En dan daai verskriklike oordeel in vers 44. Hulle sal jou en jou kinders met die grond gelyk maak. Hulle sal nie een klip in jou op die ander laat bly staan nie, omdat jy nie hierdie beslissende tyd, toe God jou besoek het, herken het nie. Geweldige woorde van die Here Jesus. Hier word 'n skrikwekkende waarheid onder ons aandag gebring. God het sy mense besoek, spesifiek dan in die konteks van destyds, die Joodse volk. Maar God se genade besoek het by die meeste mense verbygegaan en die oordeel oor hulle afgebring. Jesus is hier besig om Jerusalem te verwyd. Hy huil. Hy's passievol. Ja, die seun van God huil terwyl hy hierdie woorde sê. Dis met trane dat Jesus hierdie oordeel uitspreek. Jerusalem se mense was blind vir die genade geleentheid wat God hulle gebied het. Jerusalem se mense was onaangeraak toe God hulle deur Jesus Christus besoek het. En so het hulle die oordeel oor hulle self gebring. En ons weet dit het letterlik gebeur in 70 na Christus, toe Jerusalem en die tempel verwoes is. 'n voorsmaak van die hel. Kom ons vat dit saam. God is nie ver nie. God is naby. God het die wêreld besoek deur Jesus Christus. God het Jerusalem besoek met sy boodskap van genade en verlossing. God het vir ons, vir my en vir jou, hier in Shumeb, of waar jy jou ook al nou mag bevind, kom besoek. Ja, hy het jou kom besoek. Hy kan nie nog nader en nog duideliker homself aan ons bekend maak nie. Die kruis van die Here Jesus is die groot baken en die bewys van hierdie genade besoek. En die heerlikheid en die waaragtigheid van hierdie besoek is bevestig deur die opstanding van ons Here Jesus, deur die feit
sy graf is leeg. Maar weet jy wat? Hierdie besoek gaan vandag nog steeds voort. Deur die prediking van die woord. Deur die bonatuurlike werk van die Heilige Gees. Ja, want deur die Gees is Jesus steeds teenwoordig. Hy is steeds die bevryder, die verlosser van sonde, Satan, dood en hel. Die groot vraag aan elkeen van ons is, hoe reageer jy? Jy kan nie neutraal staan. Jy kan nie maar net lou wees nie. Of jy is positief oor hierdie besoek en jy reageer deur geloof en bekering, of jy verwerp en ignoreer God se besoek deur jou hardkoppige onbekeerdheid. Ai vriende, God se besoek is 'n onvergelyklike voorreg, onbeskryflike genade. Dis sy hand wat hy na ons toe uitsteek. Maar ons moet ook pas op. God se besoek deur Jesus impliseer ook 'n skrikwekkende verantwoordelikheid. Ja, as ek my nie bekeer nie, as ek nie reageer nie, slaan ek die deur in God se gesig toe. Vir hierdie genade deur toeslaan, verbeur die genade jaar. En dan sal God ons op 'n ander manier besoek, deur sy oordeel. Kom ons gaan net weer terug na Auschwitz. Die Nederlandse teoloog Cornelis Trump gee baie kosbare perspektief. Ja, dis maklik om in tye van rampe en nood sinies te vra, nou waar is God? Waar was God spesifiek ook by Auschwitz? Ja, God was ook in Auschwitz, in sy toren. Hy wat alles beheer. Hy gee aan die goddelose laksmanne ruimte om die boosheid van 'n samelewing te demonstreer, wat van God afvallig geword het en teruggekeer het na die ou Germaanse gode. Inderdaad, 'n voorsmaak van die hel. Gevolge van genade verwerping. Want onthou, dit gaan oor die boosheid en die wreedheid van die mens. Van die mens. Want hierdie wreedheid van die mens is juis die gevolg van mense wat God nie as God erken nie. En ja, ek weet daar is baie vrae, en alles is nie eenvoudig nie. Maar Trump wys op hierdie wrange ironie. Dieselfde mense wat God blameer vir Auschwitz, en ons kan ook byvoeg vir droogte, vir ongelukke, vir siektes en ellende, is juis dikwels ook die mense wat nie wil hê dat God altyd naby moet wees in hulle lewens nie. Hoekom nie? Want hulle wil hulle eie reëls maak. Hulle is skaam vir wat hulle doen. Hulle wil nie God naby hulle hê nie. Ons vra maklik, waar was God toe hierdie of daardie ramp die wêreld getref het? Maar dis ons wat God se gebooie ignoreer. Dis die mens wat lewenskeuses maak sonder om God
in ag te neem. En die geskiedenis bewys dit. Dis juis die einste mense in Europa wat God verwyd het vir Auschwitz en die wreedheid van die oorlog, wat gekies het om aborsieklinieke te bou, wat al baie meer lewens as natiekampe vernietig het. En mense kon byvoeg, ja, dis juis ook die mense in ons dag, wat kies om God se reëls vir die huwelik te verbreek, wat kies om in hulle alledaagse besluite nie God in ag te neem nie. Dis juis hulle wat die hardste kla oor God wat dan nou nie iets wil doen aan moorde of ongelukke of siektes nie. Ja, alles is nie eenvoudig nie. Maar een ding kan ons weet. God is nie ver nie. God is baie naby, nou op hierdie oomblik. Want hy het ons besoek